Ons het reeds melding gemaak van die feit dat Abraham bekend was vir die feit dat hy sy geloof in die Here behou het. Romeine 4 vers 20 sê: Hy het nie in ongeloof begin twyfel aan die belofte van God nie. Nou hierdie belofte sluit onder andere in dat hy 'n kind sal hê. Maar hy is in sy geloof versterk en het aan God die eer gegee. Nou dis 'n groot waarheid hierdie, om te midde van uitdagings te bly glo in God se beloftes. Hebreërs 11 vers 11 sê en vers 17 sê: Omdat Abraham geglo het, het hy, hoewel Sara onvrugbaar was en hy al te oud, krag ontvang het om 'n kind te verwek, omdat hy God wat dit beloof het getrou geag het. Omdat Abraham geglo het, het hy, toe hy op die proef gestel is, Isak as offer afgestaan. Ja, hy wat die belofte ontvang het en aan wie gesê is: "Uit Isak sal jou nageslag gebore word," het gereed gestaan om sy seun te offer. Nou, dis so belangrik om te sien dat hierdie onmoontlike taak, en dis eintlik afgryslik om daaraan te dink dat hy sy seun moes offer. Maar dat hy bereid was om te doen wat God van hom verwag, ten spyte van die moontlike verlies aan die belofte. Hy het daaraan vasgehou dat God sy belofte sal waarmaak. Kom ons leer 'n les dat ons soos Abraham sal glo, ongeag wat met ons gebeur en wanneer dinge regtig skeefloop. Loop mooi.